Hi almal, ek is seker jou eksamens gaan goed. Is amper klaar en volgende week kan ons weer 'n bietjie by die skool speel, maar vir hierdie week 'n vinnige klein liedjie, I'm a Believer van die Shrek fliek. Basiese drukke soos A en E wat baie belangrik is, 'n cool riff. Wat ook maklik is. Maar kom ons begin met die begin, met die druk A en dan gaan ons weer deurwerk stadig maar seker. Met die A, wysvinger nommer 1, 1, 2, 3, vierde snaar van onderaf, middelvinger reg onder hom en die ringvinger onder hom. So jou derde vinger, tweede snaar, middelvinger, derde snaar, wysvinger, vierde snaar, alles in die, nie die eerste, maar die tweede spasie, tweede blokkie, die tweede fret. Ok, hier is hoe die strumming moet klink. So lekker maklike ritme. Ons het hierdie ritme baie keer gedoen, so it's nice oefening, iets met 'n bietjie te breek te vat tussen die studeerwerk. Dis af, af, op, af. En as ons die telling saam speel, is dit 1 en 2 en 3 en 4. As jy wil saam speel met my, 1, 2, 3, 4, af, af, op, af. Kom ons doen hom nog een keer, twee keer in 'n ry. 1, 2, 3, 4. Ok, volgende druk is die druk E, jou wysvinger, eerste, tweede, derde van onderaf. Middelvingertjie nommer 2, tweede van bo af, maar eintlik vyfde van onderaf. En jou ringvingertjie nommer 3, selfde fret as jou middelvinger, maar net onder hom. So hier is jou E-druk en jy stram al 6 snare vir hom met dieselfde ritme van af, af, op, af. Nou wat ek gaan doen, ek gaan so stadig maar seker al twee drukke saam sit. Is julle gereed? 1, 2, 3, 4. Verander. Terug na A toe. Dis al wat ek wil so ver hê. Ok, so julle wil 'n bietjie beter speel, jou spoed moet op die einde van dag iets soos hierdie wees. Maar sien hoe ver kom jy, sien hoe vinnig kan jy dit reg kry en hopelik is dit baie goed volgende week. Nou die derde druk wat belangrik is, is die druk D. D begin met jou wysvinger op die derde van onderaf, middelvingertjie heel onder en ringvinger tweede van onderaf, daar is jou D druk. Nou, hy gaan net 4 snare speel, so eintlik speel ons van hierdie snaar af. Ok, so gaan so klink. En dan, as ons na die papiertjie kyk wat ek saamgestuur het, die PDF van I'm a Believer, is dit D tot A, tot D tot A, nog 'n keer en dan eindig dit op E, so slow-mo. So stadig gaan dit so wees. 1, 2, 3, 4. En A. D. En A. Nog 'n D. En nou kom E. 1, 2 en 3 en 4 en stram stop. En dit alles saam met die A, E, A, wat ons begin het, tot die D, A, D, A. Dit is hoe jou vers moet begin. Nou volgende week sal ons die chorus doen, die stukkie wat so gaan. Ok, sien jy, vir die tweede video gaan ek verwys hoe hierdie werk, maar dis video nommer 2.